Goeiedag en welkom by Woordspieël. Vanoggend kyk ons in Matteus hoofstuk 18 en ons kyk na Matteus 18 vers 1 tot 3. My tema vanoggend is ander oë. Ek lees vir jou Matteus 18 vers 1 tot 3. In daardie tyd het die disippels na Jesus toe gekom met die vraag: Wie van ons sal die belangrikste wees in God se koninkryk? Jesus roep toe 'n klein kindjie nader en laat die tussen hulle staan. Toe sê hy: As julle nie met ander oë na die lewe begin kyk en soos die kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van God ingaan nie. Die oorgrootste meerderheid probleme in die lewe kom saam met hierdie vraag: Wie is die belangrikste? Wie is die minste belangrik? Wie kry die bevordering? Wie verdien die bevordering die meeste? Wie se kind presteer die beste? Wie ry die nuutste kar? Wie is die mees geestelikste? Wie is die belangrikste? En baie keer gaan dit vir ons nie oor dat ek noodwendig die belangrikste wil wees nie, maar ek wil ook net nie daarom die minste belangrikste wees nie. Afguns, twis en haat, en al hulle maatjies bly in my hartjie as ek hulle toelaat. As ek hierdie vraag begin vra en as dit my beginne consume, dan is dit die gevolge: jaloesie, twis, haat, bitterheid. Ek vergelyk my met ander. Ek meet myself. Ek wil eers voel ek is darm beter as iemand anders. En ons raak deel van die rat race. Jesus sê dit is die verkeerde uitkyk op die lewe. Dit is die verkeerde oë waarna ons met die lewe na die lewe kyk. As ons nie met ander oë begin kyk nie, gaan ons die koninkryk van God nie beleef nie. As ons nie met die oë van kinders na die lewe begin kyk weer nie. Dis wat Jesus hierso sê. Ons gaan dit mis wat hy vir ons in store het. 'n Kind waardeer wie hy is. 'n Kind waardeer wie God is. Hy geniet sy unieke self. Hy bewonder die lewe. Hy kompeteer nie. Hy speel met 'n stok en met 'n klip en hy geniet dit. In die aand is hy gelukkig om te gaan slaap op 'n matras langs sy ouers se bed met 'n soen op die kop. Hy gee nie om wat sy maatjie het of doen nie. Hy kyk met ander oë. Gaan ons nie baie vryer wees as ons met hierdie oë weer na die lewe begin kyk nie? Kom ons bid saam. Here, help my om met kinderoë weer na die lewe te begin kyk. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie met iemand wat dit vandag moet hoor. Subscribe op die YouTube kanaal en tot 'n volgende keer.